Die tema van 2015 se woordfees is 16 onse. Die woordfees is 16 jaar oud. En dit is vir my asof mense met die mondigwording van demokrasie bestekopname doen en maak van wat is identiteit binne wat 'n groepering van mense hulle self tuis. En dat ons uiteindelik by 'n punt gekom het in Suid-Afrika waar mense gemaklik tussen groeperings kan beweeg. En dat groeperings nie staties is nie, maar vloeibaar en veranderend. En dat mense hulle self groepeer in terme van belangstelling, in terme van kultuuroortuigings, in terme van godsdienstoortuigings, in terme van sportvoorkeure en in terme van wat hulle paar van hulle hou. So ons het nie meer een ons nie, daar's baie onse. En daai klomp onse word uiteindelik een pond en die pond is ons. So dit is waar ons by 16 onse uitgekom het. Spyskaart. Ons het bietjie ons terrein herrangskik. Die boektent skuif 'n bietjie die boekverkooptent skuif in die Sasol Museum of die Universiteitsmuseum, Kunsmuseum se buitekant se vierkant in. Die RSG Plataankafee skuif na die parkeerarea agter die museum. Die Vette Mossel skuif na die grasperk voor Wilgenhof en ons gebruik ook die Kruiskerk se gemeentesentrum, die Kaya, as 'n derde boeke diskurs. Die manier beskou as die kultuurhoofstad van Suid-Afrika. Hier is deurlopend deur die jaar verskeidenheid van kultuuraktiwiteite wat aangebied word. En dit sit mense met 'n soort van 'n ongemaklike leegheid dat jy in 'n dorp sit met 'n kultuur gesofistikeerde gehoor wat ook ander afleiding deur die loop van die jaar het en jy het aan die ander kant ook 'n klomp mense wat na Stellenbosch toe kom vir 'n eenmalige weeklange of 10 dae lange fees. So ons uitdaging is om iets saam te stel vir die Stellenbossers wat in elk geval toegang het gereedelik tot kultuuraktiwiteite en dan vir ons feesgangers wat Stellenbosch besoek vir die fees. Stellenbosch het 'n baie gesofistikeerde smaak. Ons sit in Stellenbosch met sekere praktiese uitdagings. En weet, as die dorp tot stilstand kom, want daar eers skielik 10.000 karre extra in die dorp is, is die dorp nie lief vir die woordfees nie. So ons probeer die dorp aan ons kant kry, daarom het ons baie randaktiwiteite, sodat die feesgangers nie noodwendig in die dorp hoef in te ry nie. Weet, hulle stop op Netlikshof, hulle stop by Spier, hulle stop by die Begelteater, hulle stop by Hoërskool Stellenbosch, dat ons ten minste net die verkeersstrooi in die dorp. Die lekkerste van die fees, dan sê dat het klaar is, want het is geweldig harde werk. Maar vir my was so ver is die lekkerste gewees om die program te kan saamstel en uit te werk al die fynere nuances en tegniese aspekte van hoe bied jy iets vir iemand aan, dat het hulle pas, hoe vind jy gemeene delers wat vir 'n weier gehoor tot 'n weier gehoor spreek en hoe maak jy die somme klop, want ons het 'n program wat in 'n mate selfbetalend is, maar die logistieke onkoste om 'n fees aan te bied is enorm. En ons moet 'n klomp borggeld wat ons eerder op die program wil spandeer daaraan. So om die ander potensiële inkomste wat aanverwant aan die fees is te ontsluit, is ook 'n baie lekker uitdaging. Ons verkoop vir die eerste keer pouring rights hierdie jaar by die fees, daar is nie Afrikaanse woord daarvoor nie. En ons hoop dat ons met ons kontaklose omgewing ook 'n bietjie addisionele inkomste gaan genereer.